Jy is nie meer 'n slaaf nie. Jy is 'n vrygekoopte kind van God. Moenie vrywillig nuwe kettinge om jou bene slaan en maar net 'n nuwe soort slaaf in 'n ander Egipte word. God het jou gemaak vir soveel meer. Verduur maar 'n bietjie die ongemaklike gevoel van verveeldheid en jy sal kan begin uitkom by dit wat God jou bedoel het om te wees. Want jy sal dieper denke hê. Jy sal kreatiewe oplossings vir probleme vind. As jy van daardie tyd saam met God spandeer, sal jy die lewe begin leef soos wat God dit bedoel het. En jy sal ontdek dat ledigheid, as dit reg hanteer word, een van die wonderlikste gawes van God is. Amen.